25 September. Ons moet na die uiteindes van die aarde gaan. Ons gee oorvloedig om die evangelie te versprei. Vereer die Here uit jou goed en uit die eersteling van al jou inkomste. Spreuke 3 vers 9. Is u nie deur God uitverkies om 'n voorwerp tot eer te wees nie, om lig en waarheid te bring na diegene wat in dwaling en duisternis verkeer nie? Die reddende boodskap van die waarheid het u bereik, en as u die Gees van Christus ontvang, sal u 'n liefde koester vir siele wat in gevaar verkeer. Mense sal land en see deurkruis om aardse gewin, en hulle sal ontbering en lyding verduur om hulle doel te bereik. En tog sal hulle hul van die hemelse aantreklikhede afkeer en nie ag slaan op die ewige rykdomme nie. Dis gewoonlik die mense wat in redelike armoede verkeer, wat die meeste bydra om die saak van God te onderhou. Hulle is milddadig met hulle bietjie. Hulle het hulle mededeelsame neigings met voortdurende vryheid versterk. Toe hulle uitgawes gedurig gedreig het om hulle inkomste te oorskryf, het hulle geen geleentheid gehad om aan hul drang na aardse rykdom vrye teels te gee nie. Maar sodra hulle begin om aardse skatte bymekaar te maak, begin baie te bereken hoe lank dit sal neem voordat hulle 'n sekere bedrag sal besit. In hulle drang om ryk te word, versuim hulle om teenoor God ryk te word. Dit behoort u doel te wees, wat ook al u nering, om u werk so te verrig dat dit God sal verheerlik. Alles wat u as wins verkry, behoort u as kapitaal te beskou wat in die bank van die hemel belê moet word. Dit behoort u vreugde te wees om middele en tyd en vermoë toe te wy om siele vir Christus te wen, om die lig te bring aan diegene wat in die duisternis sit. Die Here het dit so beskik, dat die verspreiding van lig en waarheid deur die wêreld afhanklik sal wees van die pogings en offergawes van diegene wat deelgenote van die hemelse gawe is. Hy kon engele die ambassadeurs van sy waarheid gemaak het. Hy kon sy wil met sy eie stem verkondig het, soos toe hy die wet van Sinai af uitgeroep het. Maar in sy oneindige liefde en wysheid het hy mense geroep om medewerkers van hom te word. En hy het hulle uitgekies om hierdie werk te doen.